Môre môre. Dis Maandag 19 Mei. En ek wil jou vra vandag, sag en eerlik. Ken jy Jesus se stem? Ek vra nie of jy weet waar om hom in die Bybel te kry nie, of jy sy woorde kan aanhaal nie. Ek vra, herken jy sy stem? In Johannes 10 vers 27 is daar geskrywe: My skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. Dis intiem. Dis so persoonlik. Dis nie vir die wêreld bedoel nie. Dis net vir jou. En dan in 1 Samuel 3 vers 10 lees ons: Toe roep die Here Samuel, Samuel, en Samuel sê: Spreek Here, want u knegg luister. En ek dink, wanneer laas het ek so geantwoord? Nou die Griekse woord vir stem is phonē. Dis nie net 'n klank nie, dis 'n roep met hart. Soos iemand wat jou ken, jou roep, sag maar kragtig. En Jesus sê, as jy my stem hoor, volg my. Jy's nie net 'n nommer nie. Jy's sy ou skapie. Hy praat. Die vraag is net, luister jy nog? Kom ons bid saam. Here Jesus, leer my om stil te raak. Ek wil nie net gehoor versamel nie. Ek wil u stem leer ken in die wêreld se chaos. Ek wil so Samuel sê, spreek Here. Here, u ken my naam. U praat so sag met my. Help my net om te luister en u te volg. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jy hoef nie alles te verstaan nie. Jy moet net luister na sy stem. Geseënde Maandag.